My broer en suster en liewe kinders, ons gaan vanmôre saam lees twee baie kort gedeeltetjies uit die woord van die Here. Eerste ene is Galasiërs 5 net vers 16 en dan die baie bekende vers 22 tot 23. In die prediking gaan ek ook na 'n hele paar ander tekste verwys. So jy is baie welkom as jy dit wil volg om die Bybel oop te maak. Die tekste sal ook op die skerm verskyn, maar daar's 'n hele ander klomp tekste waarna ons ook vanmôre net gaan verwys. Tema is selfbeheersing in God beheersing. Voordat ons saam lees, kom ons bid eers saam. Vader, baie dankie dat ons mag sing en dit mag uitjubel. Immanuel, God is met ons. Dat ons kan weet die Kersverhaal, Here, is maar nie net 'n mite nie, maar die Kersverhaal is 'n werklike gebeurtenis. Dat Jesus Christus werklik mens geword het hier op aarde. Ja, dat hy hom beklee het met die status van 'n slaaf. Dat hy hom beklee het om as 'n vervloekte aan die kruis te hang, ter wille van ons. Omdat u liefde vir ons so groot was, Here, dat u gesê het, u wil nie hê daar moet een mens verlore gaan nie. En daarom het u seun na hierdie wêreld toe gestuur. En Here, mag ons in hierdie Kerstyd wat nou voorlê, mag ons dit nooit ooit vergeet nie. Mag ons nooit vasgevang word in 'n wêreldse Kersfees nie. Maar dat ons altyd die betekenis daar agter sal raak sien en dit sal onthou en dat Kersfees in ons lewe 'n fees van werklikheid sal wees. Here, maar baie dankie dat ons weet u het nie net u seun gestuur om mens te word nie. Here, u het ook vir ons u woord kom gee om u beter te leer ken. En vanmôre wil ons vra, Here, dat u deur u woord tot elkeen van ons sal kom spreek. Dat ons u woord duidelik sal hoor, dat ons dit ter harte sal neem. Maar Here, dat ons ook bereid sal wees om te gaan doen dit wat u woord van ons vra. En daarom vra ons nou soos kerke reg oor die wêreld vanoggend, spreek Here, u kinders het kom luister. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Galasiërs 5 vers 16. Wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor die begeertes van julle sondige natuur nie. En dan die baie bekende vers 22 tot 23. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Ons lees dan vanmôre net tot sover. My broer en suster en liewe kinders, ek dink almal van ons ken mos maar die uitdrukking wat sê, spyt kom altyd te laat. Ja, baie keer in ons lewe, wanneer ons 'n besluit klaar geneem het, dan besef ons net eenvoudig, maar dit was 'n verkeerde besluit gewees. Of baie keer wanneer ons kyk na die gevolge van die besluit wat ek geneem het, dan besef 'n mens, maar ek het 'n verkeerde besluit geneem. En dan besef 'n mens, maar hierdie uitdrukking is so waar, spyt kom altyd te laat. En baie keer is die oorsaak en die rede waarom ons hierdie uitdrukking moet gebruik en op ons eie lewe van toepassing maak, dat spyt altyd te laat kom, juis omdat ons so ongeduldig is, juis omdat ons oorhaastig is met besluite wat ons in die lewe moet neem. En dan sit ons kop onderste bo en sê, dit was 'n verkeerde besluit gewees. Nou, dit laat my nogal dink aan 'n verhaal wat ek gehoor het, wat vertel word deur die bestuurder van die Aardscape Theater in Kaapstad. Hy sê dat hy die oggend by sy kantoor gekom en skaars gaan sit agter sy lesenaar. Toe sit hulle 'n oproep deur na hom toe. Dit was 'n jong vrou aan die ander kant wat baie bekommerd was. En die vrou het vir hom gesê, meneer, ek was gisteraand by 'n opvoering in die teater gewees en ek het my diamantkettingkie, halsnoer het ek verloor. En sy vra vir meneer, sal jy asseblief gaan kyk daar waar ons gesit het? Ek sal jou die presiese aanduiding gee en gaan kyk net of die kettingkie dalk nie daar geval het nie. Dit was nogal vir hom vreemd dat die vrou met hom wou gepraat het daaroor en hy sê toe vir haar, sekerlik dame, ek sal gaan kyk, mag jy net vir my jou telefoonnommer sodat ek jou kan terugbel as ek hom gekry het. En sy sê vir hom, nee meneer, ek gaan nie my nommer vir jou gee nie, want jy moet dit nou gaan doen. Ek gaan sommer aanhou terwyl jy soontoe gaan om te gaan kyk of jy die kettingkie kry. Hy het die gehoorstuk neergesit en hy het gestap. Pad soontoe het hy nou gewonder, hoekom is hierdie vrou nou so erg oor hierdie kettingkie? Toe hy daar kom by die sitplek waar die vrou gesit het, wonder bo wonder, kry hy daar die halsnoer daar lê. En hy tel dit op en hy besef dis 'n besonderse diamant halsnoer
En hy stap terug met groot opgewondenheid, want hy gaan nou vir hierdie vrou vertel dat hy het haar kettingkie, wat sy met soveel entoesiasme soek, dat hy dit gekry het. Toe hy die gehoorstuk optel en hy begin praat, toe besef hy, maar daar is niemand aan die ander kant. Jy sien, daardie vrou het ongeduldig geraak, omdat hierdie man te lank gevat het. En uit haar ongeduld het sy die telefoon neergesit. En in sy eie woorde sê die bestuurder van daardie teater, tot vandag toe, is daardie halsnoer in die kluis van die teater geberg. Jy sien my broer en suster, spyt kom altyd te laat. En so is daar hoeveel verhale, my broer en suster, van verhale wat ek en jy sal kan vertel oor besluite wat ons geneem het, dinge in die lewe wat ons gedoen het, waaroor ons spyt is. Ja, en baie jong mense, en baie van ons, toe ons jong was, het ons dinge gedoen, waaroor ek en jy vandag spyt is. Ja, baie keer het ons toegegee uit dinge soos byvoorbeeld groepsdruk, doen ons dinge waaroor ons later spyt is, en in normale omstandighede sou ons dit nooit gedoen het nie. Hoeveel jong mense besluit om vroeg ouderdom alreeds te eksperimenteel met die seksuele, en dan later in hulle lewe het hulle hartseer en spyt omdat hulle dit gedoen het en hierdie mooiheid van die lewe eintlik totaal en al vernietig het. Hoeveel van ons is spyt omdat ons in ons lewe met drank en dalk met dwelms geëksperimenteer het en jy vir jouself gesê het, ag, dit sal net hierdie een keer wees, en soveel jare later is jy nog steeds vasgevang aan daardie verslawing van een of ander vorm. Hoeveel van ons is spyt oor finansiële besluite wat ons al geneem het? Omdat ons uit ongeduld en oorhaastigheid besluit het om dinge te doen, en as jy vandag terugkyk, besef jy, maar ek het verkeerde keuses in my lewe gemaak. Maar my broer en suster, as mense al hierdie verhale kan vat, waar ons kan sê, maar spyt kom eintlik te laat, en ons vra maar, hoekom gebeur dit? My broer en suster, dan dink ek is die antwoord baie eenvoudig, omdat ons baie keer impulsief, oorhaastig en ongeduldig is wanneer ons besluite in die lewe moet neem. Daarom bring dit by my by die vraag, maar wat is nou die teenpool daarvan? Wat sal ons dan nou sê is die oplossing wat my kan help dat ek nie spyt is oor die keuses en besluite wat ek in my lewe neem? Wat is dan nou die oplossing? My broer en suster, die oplossing lê in hierdie enkel woordjie, selfbeheersing. Lê in daardie woord om te sê maar dat ek met geduld en dat ek bereid sal wees om te wag en dat ek eerder dinge sal gaan beredeneer voordat ek besluite in my lewe sal neem. My broer en suster, omdat dit nie so maklik is, het ek gedink ek wil vanmôre 'n bietjie met u kom praat oor hierdie onderwerp. Die onderwerp van selfbeheersing. Nou wonder jy dalk, my broer en suster, maar hoekom doen ek dit van 'n kansel af? Is daar nie dalk 'n ander forum waar ons eerder oor selfbeheersing moet praat nie? Nee, my broer en suster, liewe kinders, dit is juis die kansel wat die plek is waar ons oor selfbeheersing moet praat. Want jy sien, my broer en suster, selfbeheersing is 'n kenmerk van 'n Christen se lewe. Ons het dit gelees in Galasiërs 5 vers 23. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, en dan staan daar pertinent selfbeheersing. Met ander woorde, iemand wat sê, my lewe word deur die Gees van die Here beheer, is een van die vrugte wat jy in die lewe sigbaar uitleef, is dat jy selfbeheersing in jou lewe kan toepas. Maar selfbeheersing kom al reeds uit die Ou Testament uit. Ja, al reeds in die Ou Testament sien ons dat daar geweldige hoë waarde geheg word aan mense wat selfbeheersing het. Kom ons gaan terug na die baie bekende boek Spreuke toe. Spreuke 5 vers 22 tot 23 sê, die oortreding van goddelose agterhaal hom, hy draai hom vas in sy sonde, hy sterf deur sy gebrek aan selfbeheersing, sy dwaasheid het hom op die verkeerde pad gebring. Volgende gedeelte Spreuke 16 vers 32, 'n geduldige mens het meer waarde as 'n bedrewe vegter, 'n mens met selfbeheersing meer as iemand wat 'n stad inneem. Laaste een uit Spreuke wat ek met u wil deel is Spreuke 25 vers 28, 'n stad sonder 'n muur om hom te beskerm, so weerloos is 'n mens as hy nie selfbeheersing het nie. Maar ook in die Nuwe Testament. Ook in die Nuwe Testament sien ons hoeveel waarde word daar geheg aan mense wat selfbeheersing het.
Ons lees in Titus 2 vers 12 staan daar, dit voed ons op om die goddelose leefwyse en wêreldse begeerlikhede te laat vaar en met selfbeheersing, opregtheid en godsvrug in die teenwoordige wêreld te lewe. Paulus kom en sê, maar in jou daaglikse lewe moet jy as Christen, omdat jy 'n nuwe mens is, nuut gemaak is deur die geloof in die Here Jesus Christus, moet jy selfbeheersing in jou lewe kan handhaaf. Paulus gaan ook in 2 Timoteus 1 vers 7, dan sê hy, die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Weereens sluit Paulus daaraan om te sê dat jy, omdat jy die Gees van die Here in jou het, is een van die vrugte, een van die kenmerke wat in jou lewe sigbaar sal wees, is dat jy selfbeheersing in jou lewe kan toepas. En dan sien ons in 1 Korintiërs 7 vers 5, pas Paulus dit toe op die seksuele en die trouheid in 'n huwelik. Paulus sê, moenie vir mekaar omgang weier nie, behalwe met wederwysige toestemming, en net vir 'n bepaalde tyd om julle aan die gebed te wy. Daarna moet julle weer saamkom, sodat die Satan julle nie miskien weens julle gebrek aan selfbeheersing verlei nie. Maar selfs ook Paulus kom en hy pas dit in die huwelik toe, om te sê dat selfbeheersing is deel van 'n Christen mens se lewe. Nou is my vraag, my broer en suster, maar wat is selfbeheersing? En nou weet ek, daar is baie definisies oor wat selfbeheersing is. Vir my maak die beste sin van wat selfbeheersing is in die woorde, dit is om beheer oor jou impulsiewe gedrag, reaksies en begeertes te hê. Met ander woorde, selfbeheersing gaan daaroor, my broer en suster, dat ek nie net sommer impulsief dinge sal doen in die lewe nie, maar dat ek deur die genade van die Here die vermoë sal hê om besluite kan neem voordat ek dit doen. Om nie net impulsief toe te gee aan my begeertes nie, toe te gee aan mense se versoekinge wat hulle oor my lewenspad bring, of my gedrag nie. Kan ons dit prakties van toepassing maak, my broer en suster, in hierdie tyd waarin ons vandag leef, in hierdie Kerstyd, om nie net saam met die stroom te gaan en te doen wat die wêreld doen nie, maar om in selfbeheersing te sê, ek weerhou my van sekere goed, omdat ek juis 'n kind van die Here is. Jy sien, my broer en suster, dit maak dat ek en jy anders is as 'n dier. Want 'n dier doen net. 'n Dier tree impulsief op, hy tree inteendeel met instink op. As jy vir 'n leeu 'n stuk vleis gee, gaan hy nie wonder of hy dit kan eet nie, hy gaan dit opvreet van 'n kant af. Ek en jy is anders. Die Here het ons gemaak dat ons kan dink, dat ons kan redeneer, sodat ons 'n besluit kan neem, en nie net sommer met impulsiewe gedrag dinge in die lewe te doen nie. Maar ons weet mos, dis nie so eenvoudig. Daarom wil ek met u 2 verhale kom deel. 2 verhale wat ons sien dat selfbeheersing nogal belangrik is wat die uiteinde aanbetref. Die 2 verhale wat ek met u wil deel is albei uit die Ou Testament. U ken hierdie verhale baie goed. Die eerste verhaal is die verhaal van Samson en die tweede verhaal is die verhaal van Josef. Ek wil eers fokus op die verhaal van Samson. In die boek Rigters, my broers en susters, liewe kinders, lees ons dat Israel vir om en by 40 jaar lank baie swaar gekry het onder die Filistyne. Ja, ons kan eintlik maar sê dat die Filistyne het Israel so 'n bietjie geboelie. En daar was nie op daardie stadium nie 'n koning gewees nie, en daarom het die Here kort rigters gestuur, leiers gestuur om sy volk te begelei en te bevry van die invloed van die Filistyne. So het die Here op 'n stadium 'n man gestuur wat se naam Samson was. Nou van geboorte af was Samson aan die Here toegewy. Daarom lees ons in Rigters, dan staan daar, hy was ook 'n Nasareer gewees. Met ander woorde, die Hebreëse woord beteken, dit is iemand wat afgesonder word vir God. En daarom mag sy hare nie gesny geword het nie, en hy mag ook nie sterk drank enigsins gebruik het nie. Want hierdie man was afgesonder spesiaal vir God, sodat God hom kon gebruik het as 'n rigter vir sy volk. Maar my broer en suster, Samson het een probleem gehad. Samson het 'n gebrek aan selfbeheersing gehad. Ja, buiten al die mooi verhale wat ons ken van hoe Samson Israel bevry het en hoe Samson kaal hande 'n leeu doodgemaak het, my broer en suster. Weet ons, is daar verhale wat Samson 'n wetenskap verloor en hy het woede uit omdat hy vir manne klere skuld, gaan slaan hy 30 Filistynse mans dood en dan vat hy eenvoudig hulle klere en dan gaan gee hy dit vir die mense teen wie hy die wetenskap verloor het, omdat hy onbeheers was.
En nog iets waar hy geen selfbeheer gehad het, my broer en suster, was ongelukkig teenoor die teenoorgestelde geslag. En in besonder teenoor die Filistynse vroue. Ja, ons lees dat Samson het 'n vrou gehad wat 'n Filistyn was. Later is hulle toe uitmekaar het en toe vat hy weer vir Delila wat ook van Filistynse afkoms was. En ons almal ken Samson se verhaal. Omdat Samson so geen selfbeheer gehad het nie, het hy eintlik alles verloor wat hy gehad het. En in sy lewe, sy verhaal, hierdie helde verhaal, het eintlik 'n tragiese einde. Want Samson sterf eintlik as 'n verloorde. Omdat Samson geen selfbeheer in sy lewe gehad het. My broer en suster, gaan lees gerus Rigters 13 tot Rigters 16. Maar dan lees ons die verhaal van Josef. Josef is weer 'n verhaal, my broer en suster, van 'n jong man wat ten spyte van sy omstandighede besonderse selfbeheersing gehad het. Ja, ons ken ook mos hierdie verhaal van Genesis 35 en verder. Ons lees daarso vanaf hoofstuk 39 af. Lees ons, my broer en suster, dat Josef word verkoop deur sy broers. Dan word hy weggevat na Egipte toe. En dan beland hy in Potifar se huis en dan doen hy diens in die huis. Maar dan ervaar Potifar se huisgesin soveel seëninge van die Here af, omdat Josef die leier in die huis is, dat hy hom later aanstel as die hoof van sy huishouding. Maar dan in hoofstuk 39 kom Josef voor 'n baie groot toets te staan. En te danke omdat hy selfbeheersing gehad het, het hy nie toegegee aan daardie versoeking nie. Kom ek lees dit vir u. Na sy bevordering in sy eienaar se huis, het die se vrou na Josef gekyk en vir hom gesê, kom slaap by my. Maar hy wou nie, en hy het vir sy eienaar se vrou gesê, meneer steur hom aan niks van dat ek hier is nie. Wat hy besit het hy onder my sorg geplaas. Daar is niemand wat in hierdie huis meer gesag het as ek nie. Meneer het niks van my teruggehou nie, behalwe vir u, want u is sy vrou. Hoe kan ek so 'n verkeerde ding doen? Ek sal mos teen God sondig. Sy het dag en nag, dag vir dag by Josef aangehou, maar hy het bly weier om by haar te gaan slaap. Op 'n dag toe Josef in die huis ingaan om sy werk te doen, was daar niemand van die ander slawe in die huis nie. Toe gryp Potifar se vrou hom aan sy klere en sê, kom lê by my. Maar Josef het buite toe gevlug, terwyl sy 'n stuk van sy klere in haar hand bly hou. Toe sy sien dat hy buite toe gevlug het, terwyl sy 'n stuk van sy klere in haar hand bly hou, roep sy die ander slawe van haar huis en sê vir hulle, kyk, meneer het hierdie Hebreër na ons toe gebring, om ons te kom verneder. Hy wou by my kom slaap, maar ek het toe hard begin skree, en hy hoor hoe hard ek begin roep, het hy buite toe gevlug, en hierdie stuk klere by my gelos. My broers en susters, sien nie die verskil tussen Samson se optrede en Josef se optrede. Josef redeneer, Josef dink voordat hy optree. Ja, hy het dit nie nodig gehad om te doen nie, wie sou geweet het. Maar Josef dink en hy beredeneer en hy sê, maar ek kan dit nie doen teenoor my meester nie en ek kan dit ook nie doen teenoor die Here nie. En daarom het hy selfbeheersing. En lees ons dat hy eindig ongelukkig in die tronk op, maar tog daarna word hy verhef en in 'n ereposisie wat die Here hom ook dan gebruik het. Sien my broers en susters, die woord van die Here is vol verhale van manne wat selfbeheersing gehad het en manne wat sonder selfbeheersing was. En elke keer sien ons hoe dat die uitkoms van hierdie verhale verskillend is. Maar nou kom ons ten slotte by die vraag, maar hoe leer ek selfbeheersing? As ek dan 'n kind van die Here is en een van die kenmerke van my lewe moet wees dat ek selfbeheersing het, maak nie saak in watse omstandighede, of dit agter my motor se stuurwiel is, of dit by die werk se afsluitingsfunksie is, of waar ek ook al gaan, dat ek selfbeheersing kan hê. Hoe leer ek dit? Broer en suster, ek dink daar's twee dinge wat in die woord van die Here vir my uitstaan, en kortliks wil ek dit met u deel. Die eerste ding is, my broer en suster, dat ons moet vlug. Ja, ons moet vlug van mense af, ons moet vlug van dinge en omstandighede waar jy die gevaar staan om selfbeheersing te verloor. En my broer en suster, dit is 'n Bybelse beginsel. Met ander woorde, bly weg van daai plekke af waar jy dalk kan toegee en jou selfbeheersing in die gedrang kan kom. Paulus leer vir ons dit in 1 Korintiërs 6 vers 12 tot 20. Kom Paulus baie duidelik en sê hy vir ons, bly weg van die plekke af waar daar seksuele losbandigheid is.
Want jy as 'n Christen hoort nie daar. Kom ek lees vir u vers 15 tot 17. Weet julle nie dat die liggaam deel is van Christus nie? Sal ek nou deel van Christus neem en 'n deel van 'n ontuchtige vrou maak? Beslis nie. Of weet julle nie dat iemand wat met 'n ontuchtige vrou omgang het, liggaamlik een met haar is nie? God sê immers, die twee sal een word. Maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Daarom kom Paulus en hy sê, bly weg van daai plekke af. Omdat jy een met Christus is en jy een met jou vrou is, bly weg van plekke waar jy besig kan wees met ontug. Jy as 'n Christen man of as 'n Christen vrou, hoort nie by sulke plekke nie. Tweede gedeelte wat ek met u wil lees is 1 Korintiërs 10 vers 19 tot 22, waar Paulus baie duidelik vir ons sê, bly weg van afgodediens af. Al weet jy God is die enigste God, moenie soontoe gaan nie, wat het jy daar te verloor? Jy hoort nie by die altare van afgode nie. Jy hoort nie deel van hulle praktyke nie, want jy is 'n kind van die Here. Paulus skryf, wat wil ek hiermee sê? Dat 'n afgodsoffer of 'n afgod enige betekenis het? Nee, maar dat die wat aan hulle offer, aan bose geeste offer en nie aan God nie. Ek wil nie hê julle moet met bose geeste gemeenskap hou nie. Julle kan nie die beker van die Here drink en ook die beker van die bose geeste nie. Julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van die bose geeste nie. Wil ons die Here uitdaag, is ons miskien sterker as hy. Paulus sê, my broer en suster, jy hoort nie by die feeste en by die offers waar afgode vereer word. Al sê jy vir jouself, ek weet hulle gode bestaan nie. My broer en suster, jy hoort nie daar nie. Dis nie jou plek nie. Want jou risiko is dat jy kan toegee. En dat jy selfbeheersing kan verloor. En dat jy die gevolge daarvan moet dra. Die laaste gedeelte oorvlug, my broer en suster, kom in 2 Timoteus 2 vers 22. En dis veral met die oog op jong mense. Paulus skryf, vermy die begeertes wat die jong mense in gevaar bring, en streef na opregtheid, geloof, liefde en vrede, saam met almal wat uit rein harte die Here aanroep. Bly weg van plekke waar daai gevaar is. Nou ons weet, my broer en suster, dis ook nie altyd so maklik nie. Somstyds moet ons mos maar na sekere funksies toe gaan. Somstyds is ons maar saam met mense by plekke waar ons nie eintlik wil wees nie, maar as gevolg van my omstandighede kan ek nie anders nie. En dit bring my juis by die tweede ding, my broer en suster, wat ek en jy kan doen. En dit is, my broer en suster, Godbeheersing. Wat bedoel ek met Godbeheersing? My broer en suster, Godbeheersing bedoel ek daarmee dat jy selfbeheersing kan vind deur God toe te laat om jou lewe te beheers. Kom ek lees vir die 1 Petrus 5 vers 10 tot 11. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Die boodskapvertaling vertaal dit as volg: Hy sal vir julle al die krag gee wat julle nodig het, sodat niks en niemand meer iets aan julle sal kan doen. Petrus sê die oplossing lê daarin. Gee jou lewe oor in die hand van die Here. Laat toe dat die Here jou besluite en jou optrede beheer, sodat selfbeheersing sal kan kom uit Godbeheersing in jou lewe. Ons het gelees Galasiërs 5 vers 23, waar daar staan dat die vrug van die Gees is selfbeheersing. Vers 16 wat sê, wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word, dan sal julle nooit soeg voor die begeertes van julle sondige natuur. Hierin waarsku Paulus ons, hy sê vir ons, ons sondige natuur is geneig om oor te gee. Ons sondige natuur is sommer net geneig om te sê, kom ons doen maar net wat almal doen. Maar wanneer die Gees van die Here in jou is daar selfbeheersing. Dan sal jy besluit om nie te doen wat teen die Here se wil is nie. Vers 25, ons lewe deur die Gees, laat die Gees ook nou ons gedrag bepaal. My broer en suster, ek sluit af. Hoe gaan ons selfbeheers lewe? Die antwoord is, my broer en suster, laat God toe om jou lewe te beheer. Ja, dit is 'n doelbewuste besluit elke dag van jou lewe, om op te staan en te sê, Here, hier is my lewe, beheer U asseblief vir my lewe. Moenie laat my lewe beheer word deur die wêreld en deur omstandighede en deur mense nie.
Want my broer en suster, dan is ek eintlik niks anders as 'n slagoffer vir die wêreld nie. Nee, laat God toe om jou lewe te beheer. Deur sy Gees wat in jou woon, so sal jy selfbeheersing in die lewe kan kry. Sluit af met daardie Engelse aanhaling. Keep calm and let God take control. Dis die enigste manier hoe ek en jy in hierdie wêreld met selfbeheersing sal kan lewe. Amen.